Welkom terug, oordenking tyd, en dis die laaste woensdag van 2017 en jy het gekies om ingeskakel te bly hier, so baie dankie daarvoor. En ja, ons allemaal is op pad na 2018 toe. Nou, Spreuke geef vir ons bietjie insig oor wat vir ons voorlê. Spreuke 16 vers 9 sê, een mens beplan sy koers, maar die Here bepaal sy bestemming. Hierdie tyd van die jaar maak allemaal nuwejaars voornemens en ek gaan minder eet en minder rook en minder drink en minder dit doen of ophou met daai en dit hou so 'n week, party van dit, en maar is goed om te doen nog steeds. En miskien het jy aspirasies vir jou besigheid of jou familie, maar Spreuke kom en hy sê, God bepaal ons bestemming. Ons beplan ons koers, maar God bepaal ons bestemming. Nou dit beteken nie, jy gaan iets beplan en jy gaan dit nie bereik nie. Jy mag miskien suksesvol wees in dit wat jy beplan het, maar wat God sê is, hoor jy, ek het 'n groter plan. En as jy my van die begin af in jou boot toelaat, as jy my van die begin af vernoot maak van dit wat jy beplan, gaan ons by dieselfde bestemming uitkom, want ek gaan jou wysheid gee, ek gaan vir jou insig gee hoe om by dit uit te kom, en dit gaan alles wat jy nou dink goeie plan is, moontlik insluit. Party van dit is nie goeie planne nie, en God gaan ons daarop wys. So, wat jy ook al beplan vir die laaste paar dae, vir hierdie jaar, of miskien vir volgende jaar, weet net God bepaal ons bestemming, en ons gaan uitkom waar hy wil en ons moet uitkom. Suksesvol in die manier wat hy wil, of nie suksesvol wanneer ons het self beplan nie, ongeag as jy hom as vernoot het, kan dit net goed uitwerk. So dink bietjie daaroor en wanneer jy nuwejaars voornemens skryf, of bietjie daaroor dink, kyk net of jy God ook ingesluit het in jou besluite. Kom ons bid hieroor. Here, dankie dat U vir ons kom hoop gee vir die jaar wat voor lê, dat ons nie weet ons hoeveel talente doen nie. Laat ons vandag kan sê, maar ek het soveel dinge wat ek wil doen, en ek is gemotiveerd en ek het gerus en ek is reg, maar laat ons U altyd betrek by dit en sê, Here, maar wat is U wil? U weet reeds waar ons gaan opeindig en ons kan onsself baie pyn en baie lyding spaar deur U te nader en te sê, Here, wat is die pad wat U wil hê ons moet loop? Dankie dat U nie wil hê ons moet passief sit nie. Dankie dat U nie wil hê ons moet opgee nie. U sê nee, kom, gaan, doen dinge, maar laat ek jou wys waarheen om te gaan. Mag dit 'n gebed wees wat elkeen van ons bid elke dag en U insluit in dit wat ons beplan. Ek prys U in Jesus se naam. Amen. Lekker dag verder en wat jy ook al beplan, kyk of God deel is van jou planne. Totsiens.